Abraham. Die vader van baie. Abraham se seun Ismael het groot geword en was al 13 jaar oud. En Abraham was 99. Toe het God aan Abraham verskyn en gesê: Ek is El Shaddai, God die Almagtige. Volg my opreg met jou hele hart en wees regverdig. Ek wil my verbond met jou sluit. Ek sal jou nageslag baie maak. Abraham het toe op sy knieën neergesak en gebuig met sy gesig na die grond toe. God sê toe, Jy sal die vader van baie volke wees, daarom sal jy nie meer Abraham genoem word nie, maar jy sal nou Abraham genoem word, die vader van baie volke, en daar sal konings uit jou nageslag kom. Die verbond is tussen my en jou nageslag. Ek sal jou God wees, en jou nageslagse God, en ek sal aan jou nageslag die land Kanaan gee. Jy en jou nageslag met die teken van my verbond maak. Almal wat manlik is met die teken hê, 'n seun met die teken kry as hy 8 dae oud is. Almal wat in jou huis kom bly, al is hulle nie jou nageslag nie, hulle moet die teken kry. Die een wat nie die teken het nie, breek die verbond. Hy sal afgesny word. God het vir Abraham geverduidelik waar en hoe die teken gemaak moet word. En dit is die besnydenis teken genoem. Daarna het God vir Abraham gesê, Jou vrou Sarai, sy naam sal nou Sarah wees, want ek sal haar seën. Sy sal die ma word van 'n baba seën, en sy sal die ma wees van volke en konings. Abraham het vooroor gebuig, gelag en gedink, Dis onmoontlik vir my wat amper 100 jaar oud is, om 'n kind te kan kry. En dis onmoontlik vir Sarah, wat 90 jaar oud is, om 'n baba te kry. Abraham sê toe vir God, Ag, laat Ismael voor u lewe, seën hom. God sê toe, Jou vrou Sarah sal 'n baba seën kry. En jy moet hom Isak noem. My verbond sal met Isak se nageslag wees. En Ismael, ek het jou gehoor. Sy nageslag sal ook baie wees. En 12 leiers sal uit sy nageslag kom. Maar my verbond sal met Isak wees. Sarah se seun, wat oor 'n jaar gebore sal word. Daarna het God opgevaar. Abraham het God geglo. Dat hy en Sarah 'n seun sal hê, al was hulle altyd te oud om kinders te kry. Op daardie selfde dag het Abraham die teken van die verbond aan homself, sy seun Ismael en al die mans en seuns in sy huis laat maak.